Welkom terug by die groot ontbyt. Nou, ons het vanmôre vir julle gesê, sit 'n bietjie hytjie by, vertel vir ons, wat is jou antwoord? Ons het 'n vraag gevra, watter waardevolle item van jou het spoorloos verdwyn? Jy sien nou, hier is die kans waar julle kan skyn. Ons het lekker baie tyd. Ons is omtrent 4 minute lank met ek en jy nog gaan gesels. Ja. Oor die publiek se woorde. Wat sê julle daar op sosiale media? Dis baie interessant. Ampie het gesê my six-pack het spoorloos verdwyn. Ek moet dit nog iewers hier binne. Ja, ek weet jy voel Ampie, dis verskriklik. Dit so. Weg. Sy weer sien oor 3 maande is hy weg. En dan Lionel het gesê, hy het sê salaris. Sy salaris is weg. Denk nie, hy is die enigste ene nie, nee. Mm-hmm. Wat is nou die dag gesê? 50% mense is binnen 8 dae. Ja, was baie min dae. Is hulle salaris het klaar? Jy sien. Dit is verskrikkelijk. Mm-hmm. Lionel, mense verstaan. Mense, ons voel jou. Net Diedriks het gesê, daar verdwyn gereeld goed wat ek het. Fairies in my huis. Niemand weet waar het is of waar, wat van het geboord het nie. Ah, dit. Of jy stuur net 'n man om daarna te soek. Want kom, wees nou maar eerlik. As jy vir 'n man stuur om iets te gesoek, dan gaan ons meeste van die tyd so bo lank soek en gaan, dis nie hier nie. Ek sien dit nie. Ja, dis maar so. Ek gaan nou 'n kiekie vir julle wys, want hier is die heel mooiste kiekie van die hele dag. Want Benny van Wyk sê, hy het sy hond verloor. Hy sê, kyk, daar sê Benny. Hy sê, dis waar sy hond was. Ah, daar hulle kom af, Benny. Benny, ek is 'n onaangename mens, maar wacht, ek gaan hom soek. Gaan jy eens lang aan, okay, gaan Benny sê nou was. Ek soek hom weer. Okay, goed. Esther het gesê, die leebokse wat ek in die koskas ontdek, soek nou al meer as 45 jaar na die skelm. Ja, maar daar in ons huis het mense gesoek vir die ouens wat die kondensmelk steel. O, regtig? Ek weet nie wie hulle was nie. Ek weet ook nie, die persoon wie se six-pack dalk verdwyn het. Oef, dit maak seer op soveel vlakke. Nou ja, hier sal sê Benny, hy sê, my hond het weggeraak. Hier is 'n foto, maar ongelukkig was hy toe al klaar weg. So, as jy so hond sien, Benny se hond is weg. Het jy nog steeds niks opgesit nie? Het jy dit opgesit die foto en als? O, ek sien. Derde keer. Ek voel vir Benny jammer. Liefie Strydom het gesê, Twee karre al spoorloos verdwyn. Ja, dis nie wat jy wil hebben gegeen, nie. Of jy moet trek, of jy moet groter slotte kry. Ja, nee. Dan, Yvonne sê, alle perskes, Yvonne sê, my Swarovski oorbelle, een geskenk van 'n geliefde oorlewe. Swarovski oorbelle, hulle is weg. Dis baie erg. Hoor die Almien het gesê, vals vriende en die people pleaser syndroom het verdwyn. Dit was my keuse die dag dit verdwyn het. Tjo, daar sit iemand te voet neer. Ja. Wieke sê, my bier, elke naweek. Weg is dit. Fanny het gesê, my Dina, ek soek na my Dina. Jy moet het sing? Nee, ek het ek nog jy gaan inval. Ek soek na my Dina. Asai. Jy gaan aan, maar jy soek so mooi, sing wie jader. Jy sien, daar spoorloos, ons vriendskap, daar ook helemaal verdwyn. Mario sê, die 80's het spoorloos verdwyn. Wel, man, jy het bezig om 'n comeback te maak, nee, dat kom weer terug, die 80's. Dis baie waar. Ek het met Top Gun en die bezig hier, dinge kom weer terug, joh. Ja. Dinge kom weer terug. Elaine het gesê, my sanity, saam met die Gupta staatskaping, ons skoolstelsel, ons geliefde minister van polisie ensovoorts. Dis, Elaine, jy, maar Elaine lacht daar een bietjie ook, nee? Ja. Sy is nie te negatief nie. Nee. Sy lacht, maar dit is een man lachie. Sy is een man lachie. Is dit een man lachie daar? So, Elaine is, jy weet, daar is weg. Ja. So, en dan, nog eniekie, wat sien ek ons wat? Wat? Olga sê, wat het spoorloos verdwyn? Tyd. Altyd. Jy sien, daar is 'n filosofiese punt om op te hou, hierdie ene. Ek los julle daar, gaan dink daar oor. Ja, hy is op pad, hier kom het nou. Nou, ons het weer gevra op sociale media, wat er items van jou, waardevolle items, het net spoorloos verdwyn? Julle antwoord baie mooi, hier op WhatsApp, nee, sê Ansa, haar bankbestuurder het net spoorloos verdwyn.
Ek weet nie of dit 'n goeie verslagdring is nie. Niemand het meer deesdae bankbestuurders nie. Nee, maar jy doen alles aanlyn deesdae. Jou generasie het nie bankbestuurders nie. Nee, presies. Ja, ek kan nog onthou dat my pa by die bankbestuurder gaan sit. Jou pa sê jy? Ja, hy het chequeboeke en sulke goeders. Nee, jy nie. Weet jy nog werk? Sê jy check en uitskryf nou? Ja, ek sal 'n check en uitskryf. Regtig? Ja. Wys jou nee, dis die tyd toe mense nog mekaar vertrou het en jy nog kon geld leen by 'n ou net omdat jy mooi smile. Asseblief, oom bankbestuurder. Hoorie, Gerald het gesê, my kouse se maatjies. Ek is so in Gerald se kant. Daar gebeur gereeld met my. Ek verstaan, daar's ek 'n verdwaalde los sielietjies daar in my kas. Maar jy kry dit oor jou hart om die goed weg te gooi. Dalk kom hy weer uit. Dit is presies wat ek altyd sê. Ek gaan net hierdie een hou, vir ingeval ek die ander een weer kry. Maar het jy van daai sokkies wat sê regs en links? Nee, ek weet nie. Dis nie 'n kleuterskool ding nie. Dis jy kry actually 'n sokkie wat ontwerp is vir regte. Kyk, ek is baie luxe met my sokkies. Ja, ach, wat se sokkies koop jy? My sokkies kan in enige voet gaan. Jou pleb. Nee, ons gewone mense. Julle gewone mense doen dit. Maar ons het mooi van sokkies. Maar dan partykeer dan is dit net die een wat sê rr, wat oorbly. Ja. En dan wonder jy, wanneer gaan ek 'n linker sokkie kry? Dit gebeur nou as jy se ver probeer wees. Ek dink dit gaan oor hoe jy skop wasmandjie toe. Dalk skop die linkervoet ding aan by die venster uit. Mense weet ooit nie. Sien, as jy net gewone sokkies gekoop het, het jy nie daai probleem gehad nie. Ja, maar dis so common. Nou ja, Patricia. Patricia sê, ons twee jou te baggie uit die motorhuis uit. Dit is nou maar so, dis nou maar so. Joanne het gesê, eerlikheid in ons land het spoorloos verdwyn. Nee. Dan moet ek myself weer van die vloer af optel. Ja? Ek gaan ons Hannes sê. Hannes sê, my kreerhand wat ek geërf het by my ouers is gesteel met die trekkery. Kwaai gesiggie. Baie mense kla oor trekkery. Ek dink julle moet ophou trek. Bly by een huis. Dis 'n trek ding. Hou op trek. Ek weet dis in party mense se wese, maar bly by die huis. So goed gesteel raak. Lamona het gesê my oorlede ma se trouring wat sy vir my gegee het. Was dit by trek? Nee, ek weet nie waar nie. Dis al wat hier is. Dis waarskynlik weer trek. Dit my punt hierso, net om my punt te bewys. Hierso sê Belinda. Belinda sê my Jaffelpan wat nog my maasde was, net verdwyn met my laaste. Trek. Okay, goed. Ja, Pierre. Mense trek te veel. Julle moet by die huis bly. Raymond het gesê, my leer baadjie. Ek meen, hoe steel mens 'n baadjie? Maklik. Jy maak so en dan vat jy hom. Dis maklik. Mariet sê wat het spoorloos verdwyn? My sin vir humor. Ek verstaan. Ek's baie jammer. Dirk aan die ander kant het gesê, hy het sy sin vir humor, maar sy geduld het verdwyn. Geduld is nogal 'n ding. Baie dankie dat julle saam met ons vanmôre gesels het. Dit is lekker om julle antwoorde te hoor.